André Kriel en Kobus De Kock van die groep Black Cat Bones kuier vanmôre by ons en hulle gesels oor hulle splinter nuwe nommertjie, Quit It. Welkom, meneer. Dankie, Pierre. Dis lekker om julle hier op die geel bank te hê. Ja. Ek is seker bitter min van ons kykers weet presies wie julle is, nê? Nee? So julle moet eers vir ons, dis soos verbeel jou jy's by die AA vergadering en jy moet jouself voorstel. Daar weet almal wie ons is. Ja, wie is julle en waar kom julle vandaan? Kobus De Kock Junior, André Kriel, oorspronklik van die groep The Black Cat Bones uit Silverton in Pretoria. Local manne, ja. Dis waar ons begin het, yes. En Kobus oorspronklik van Grobbersdal. Grobbersdal. Dal area, ja. Ek kom oorspronklik van die Oosrand af. Ja. So het ons mekaar maar ontmoet in Pretoria en die groep begin in 2007. En die vat is maar vandaar af. Ons bly nie meer in Pretoria nie. Niemand van die groep bly actually meer in Pretoria nie. Ja. Ons word nog verwys na die Silverton groep, wat is waarop ons baie trots is. So, definitief. Julle deur die jaar het julle 'n verskriklike naam vir julleself gemaak. Kom ons sê dit nou maar, 'n goeie naam. Die styl wat julle speel, die manier wat julle speel, die soos die ouens in die artikel sê, die commitment en die karakter. Daar's bitter min bands in die land wat op hierdie stadium commitment en karakter het spesifiek in daai tipe daai benadering. Ja, dit raak al hoe moeiliker. Die musiekindustrie self al hoe moeiliker en dit raak daar's baie meer kompetisie deur. Ja. Want die mense raak goed. Die laaties raak goed. Hulle kom oral uit en hulle is briljant en dit maak dit moeiliker vir ons om half te bly waar ons is. So die commitment verseker en ook maar die liefde en die passie vir wat ons doen. Ja. En die feit dat ons niks anders kan doen nie. En dink jy die genre ook wat jy gekies het, maak dit nog meer ingewikkeld? Ja, dis regtig een van die kleinste tipe genres wat jy kan kry, spesifiek in Suid-Afrika, ja. Is die blues rock ding. Ons begin as oorspronklike blues band en ons het maar nou weer gegroei, teruggegaan na die rock and roll roots toe en nou deesdae dabble ons so 'n bietjie in die lekker tipe ou town, die Motown, die old school R&B tipe sound. So. So dit maak dit 'n bietjie moeiliker want dit is nie in die pop rigting of enigiets soos daar nie, maar ons moet maar 'n bietjie van 'n challenge ook kan. So. Ja. André het vanmôre gesê contrary to popular belief het jy gesê staan musikante eintlik nogal vroeg op in die oggende. Yes. Ja, wel jy het ons uit die bed uit gekry. Ja, yes. Belaglike ding. Dink jy dat die publiek het 'n wan persepsie van wat blues rock orkeste is in ons land? Verseker, orkeste in die algeheel, jy weet, die daarvan, jy weet, die rockstars half, dink ek, het gekom en gegaan. Dis nou deesdae, moet jy maar vasbyt na draak, partykeer 9 to 5, of 5 to 9. Of 5 to 9, ja. So, ek seker, daar's party ons, ons weet definitief van die groot span ouens wat nog verkies om laat te slaap, maar, weet, early birds, so to speak. Ja. Yeah. Vertel ons so 'n bietjie meer van julle naam en hoe julle op hierdie naam basies besluit het. Kom, the Black Cat Bones kom van dit is gebaseer in die blues folklore, hoe jy sê mens folklore. Boereraad. Dis 'n boereraad. Ja, dit kom van ou boereraad af. Wat hulle geglo daar is magic in katbene. En dis iets wat wat meer en meer voorgekom het in die lirieke van die ou blues goed wat hulle gesing het van die lucky black cat bone of dings is dit. En dat het onder andere voorgekom in een van ons favorite blues songs geweest. Met die mojo en die blank en dan het ons nog gedink, jy weet, ons baie slim om hierdie naam te kies en in te werk. En dis hy sê. So 'n gelukbringertjie. 'n gelukbringertjie. Dis veronderstel om 'n positiewe ding. Ja. Dit klink nie so nie, maar dit is 'n gesinlike positiewe ding. Ja. En quit it. Die song wat ons vandag vir die eerste keer op nasionale televisie gaan sien as 'n video. Vertel ons meer van quit it. Ons gaan later meer praat oor the Book of Miriam. Maar vertel oor quit it. Ons was in 'n vroeër in die jaar ons platenmaatskappy, ons was in 'n vergadering gewees en die
die hoof van Just Music het na ons toe gekom met 'n voorstel dat ons kyk na 'n Miriam Makeba liedjie. Ja. Met die naam Quit It. En ek dink ons was bewus van die liedjie gewees. Mm-hmm. En dit ons gaan luister daarna en ons het na Miriam Makeba se backlog geluister en na 'n paar van haar liedjies geluister en Quit It het nogal ingepas in ons klank en ons het daarna gaan kyk en ons het die liedjie begin speel en so 'n paar optredes gedoen. En toe eventueel opgeneem en het baie, baie goed uitgewerk. Ons is heel, heel trots daarop. Dit is deel van een groter werk, nee? Dit is deel van soos jy nou gesê, The Book of Miriam. Dit is deel van die plaat, ja. So hy pas maar daar so in. So Miriam Makeba, is dit die verwysing na The Book of Miriam? So half. Miriam, ons praat van Miriam as alle vrouens. Ah. So die, sy Miriam ons ons Miriam is alle vrouens. Maar ja, Miriam Makeba as well. Sy is ook daar so. En as jy nou een van julle vertonings moet beskryf, rakende wat mense kan verwag, sou hulle so iets bywoon. Hoe sou jy dit opsom of beskryf? Waarna kan mense uitsien? Dit hang basically af van waar ons dit doen. Jy weet, ons daar's Marite in die groot fees met 20,000 mense waar jy rondspring en kop skud, maar net soveel Marite in 'n kleiner intieme show waar mense actually stil bly en luister na die lirieke en dinge soos daai. So, ons is gelukkig genoeg om deur daai spectrum te kan beweeg en jy weet, om die kleiner settings te doen en ook jy weet, half tyds te voel op 'n groot verhoog en so. So op die grotere shows is dit is baie energiek. Dis baie sweet en spog en bloed. Nee, bloed. Ja. En dan op die kleiner shows, jy weet, kyk ons vir jou in jou oor en ons sing reg uit in jou siel en so. Maar dis 'n groot verandering tussen daai twee verhoog, né? En ook in intensiteit, daar's 'n verandering in die connection met die gehoor. Né? 'n Mens praat van ander kunstenaars en sê hulle ja, maar die gehoor het te sê die energie help jou. Ander ouens sê hulle ignoreer die gehoor totaal en al. Hulle doen net wat hulle doen, hulle het 'n set wat hulle speel. Wat is daai interaksie, daai lewendige interaksie tussen gehoor en die orkes en die band? Is dit vir julle 'n kritiese deel daarvan? Dis definitief ja. Dis definitief. Dis definitief 'n symbiose. Maar dit is ook iets wat jy oor jare leer. Om met mense te deal, om met mense te praat, ja. Groepe mense. Definitief. Dis 'n groot deel daarvan. Ons baie ons wat sê, as jy dag agter, as jy klassiek gesagte van, as jy nervous raak, dan imagine jy net almal kaal in die gehoor, en dan maak jy dinge makliker. Maar ons het nou nog nie so ver gaan nie. So, weet, ons, wat die mense al herken nie. Nee. Ja. Dit is definitief 'n interaksie, en dit is 'n lewendige ding. Ja. Tussen ons en die gehoor. So, jy weet, ons het, jy het soos jou setlist wat jy meeskryf voor die tyd en alles, maar ons 90% van die tyd hou ons nie daarby nie. Jy weet, ons voer maar af van wat die gehoor vir ons gee, en dan gee ons weer terug vir hulle. Ah. Dis maar daai ding. Goed, toekomsplanne en dinge wat in die pipeline is. Wat lê voor vir Black Cat Bones? Well, obviously met die album wat nou gaan uitkom, het ons nou 'n roll-out wat ons nou moet doen met 'n tour en om die ding nou actually in mense so Spotify in te kry of jy weet, in hulle CD player in te kry. Vir die wat nog series luister. Series, maar ons gaan ook freestyle op langspeler plaat. Ah. Een bietjie later. Daar is een definitieve markt dan. Daar is hy, yes. Dit maak een groot comeback. En dan, ons leven 90% van die tijd op verhoog. So, ons gaan aan met daai. Daar is een paar toere wat voorlê. En dan, obviously, die groot jaren en toer wat ons elke jaar doen. En dan seker maar net nog een plaat in die volgende jaar. Vandag is St. Patrick's Day. Yes. Nee, mens vergeet het somtijds. Ons is een bietjie daar oor elke 17 maart, waar nie waar die dag is, dis St. Patrick's Day. En jy het vanavond een groot makietie. Lyk het vir my. Makietie. As jy op St. Patrick's Day by Ierse kroeg, waar is jy vanavond? Ons is by die Irish Club in Linden. Wat een van die min regte Ierse. Erkenne Ierse venues is, jy weet, dis nie a chain store, of, jy weet, dis die Ierse, maar kom Ierse mense sien toe, en hulle kom maar vir een rede.
Ja, om goeie muziek te luisteren. Definitief, ja. Goeie muziek te luisteren. Gepraat van goeie muziek, praat met wie die video verkoot het. Hoe werk die video? Hoe was die skietproces? Was het een lekker ding om een deel van te wees? Want ik mag hem niet gaan sê ja, want jy mag jy sê nee nie. Maar wat was die proces van die verfilming van die video? Wel, dit was definitief een lekker proces geweest en het een goeie ervaring, maar daar was even, daar is wardrobe involved en soos jy self weet van wardrobe, dat jy die skoene een beetje klein en die toone drip. Hempies pas nie lekker nie, ja. En die make-up smudge, ja. Die dinge soos, so, ons was baie bevoorrecht, ons het vir Sito van Wonneboom Farm gekry om hierdie ding daar vir ons te bestuur en hy het geskiet en ons het mense gekry wat kom sing in die achtergrond en die ouwkies wat die bra speel. So, baie lekker ondervinding. Partykeer moet jy lang stilstaan vir die tyd en partykeer moet jy lig in jou oë en ding soos daai. Ons kyk verby dit en ons kyk na die eindproduk en dis wat gebeur het in hierdie en so, ja, baie. Ja, die vorige video's wat ons gemaak het ons altyd maar self so half baartig, jy weet. Maar hierdie keer met Sito was het nogal lekker geweest. Het is lekker om iemand te hê wat weet wat hulle doen, jy weet. Ja, dus ek kom Elsa langs my sit. Ja, Koot het, die eerste keer wat hy op TV gespeel gaan word, gaan binnenkort wees. Baie dankie dat julle kom kuier het. Kobus, dankie vir julle. Dankie vir julle moeite en dankie vir vroeg opstaan. Dankie vir die koffie. Geniet vanavond. Ja, en sterkte vir vanavond. Yes, ons sien vir julle daar. Vanavond tot morgenoggend dan nou maar. Kan ons hom saamvat vanavond? Ek dink nie hy gaan dit maak van morgenoggend. Ek gaan saam gaan of jy wil hê, my daar wil hê of nie. Nou maar goed. Maar dankie dat jy my vroegtydig inlig. Bly geskakel net hierna die video van Koot het.